Jesus, die groot ek is van die Bybel en ons lewens. Jesus sê ek is die brood van die lewe. Ander woorde, sonder hom voel jy altyd honger of leeg. Maar met hom is jou siel vol en voel jy versadig. Ek is die lig van die wêreld. So moenie in die donker verdwaal nie. Volg Jesus en dan gaan jy die weg vind, want hy is die weg. Ek is die deur. Hy is ons toegang tot veiligheid, voorsiening en vrede. Onthou, geen dief kan jou steel of iets by jou steel as jy in Christus is nie. Ek is die goeie herder. Hy ken jou by jou naam en gee sy lewe vir jou. Jy behoort nou aan hom. Ek is die opstanding en die lewe, sê Jesus. Dood is nie die einde nie. Glo in Jesus en jy sal lewe hê, nou en vir ewig. Ek is die wynstok, julle die lote. So bly in hom en dra vrug. Onthou, sonder hom kan jy niks doen nie. 1 Johannes 4:15 sê dat elkeen wat bely dat Jesus die seun van God is, God bly in hom en hy in God. Dit beteken dat Jesus het die skeiding tussen ons en God weggeneem. Ons is nou een met die Vader. Glo, leef en straal die liefde van Jesus in jou lewe uit.